2 Korintiërs 13 vers 5 sê: "Ondersoek julleself of julle in die geloof is. Stel julleself op die proef, of is julle nie seker van julleself dat Jesus Christus in julle is nie, as julle ten minste nie verwerplik is nie." Sien, Paulus moedig die gelowiges in Korinte aan om hulle self te ondersoek. Daarna gee hy hulle 'n eenvoudige maar diepgaande een-vraag-eksamen. Weet julle nie dat Jesus Christus in julle is nie? Dit was nie 'n saak van twyfel oor hulle geloof nie, maar 'n oproep om te besef wie in hulle woon. Vandag worstel baie van ons met dieselfde uitdaging. Ons glo maklik dat Jesus ons verlosser is, maar ons vergeet dikwels dat die opgestane Christus deur sy Gees in ons leef en werk. Christus leef in ons. Die een wat uit die graf opgestaan het met die sleutels van dood en die doderyk in sy hand, woon in ons. Die een wat die wind en die golwe met 'n enkele bevel stilgemaak het, leef in ons. Daarom kan ons saam met Johannes verklaar: "Hy wat in julle is groter as hy wat in die wêreld is." As die bergverskuiwer in ons leef, hoef geen struikelblok ons te oorweldig nie. As die aanvoerder van die hemelse leermagte in ons woon, hoef ons geen vrees te hê nie, want geen wapen wat teen ons gesmee word, sal uiteindelik seëvier nie. As ons rots en ons verdediging in ons is, sal ons standvastig bly ongeag die storms van die lewe. Weet jy dat Jesus in jou leef? As jou antwoord ja is, stap dan vandag met daardie sekerheid. Regop met jou skouers, lig jou ken op, leef met moed, hoop en vertroue, want jy is 'n kind van die koning. Laat die wêreld vandag die lewe van Christus in jou raak sien. Vader, baie dankie vir hierdie bemoedigende waarheid uit u woord. Dankie dat u deur u Gees in my woon. Help my om elke dag vanuit hierdie waarheid te leef, sodat ander u liefde, krag en genade deur my lewe kan sien. In Jesus se naam. Amen.